neem aan dat julle dit kan hoor op die recording self, né? Julle sal sien, ek het vanoggend gou 'n link gestuur want Vrydag se video wou heeltyd nie wys nie, die 8 April. So this morning I sent a new link for the 8th of April one. Okay, so that one works. Yesterday's one now works. Dit lyk vir my of ons internet nou uitgestort is. Then I also sent a picture of this little blue page. Nee, dit gaan oor die toets. Nou hoor gou mooi. Julle skryf ons die 4de Mei. Oorspronklik het ons gesê dis 'n toets. But now that changed to tutorial. Wat beteken jy mag nou cheat sheets hê. Nee? Wat bargain is. Now, that day you guys have a double. So that is why we split the test into 2 sections. Okay? So in die eerste periode gaan jy afdeling A skryf, which is 25 marks. And that is only about the circle geometry. Dis net oor die sirkelmeetkunde. En jy mag 'n cheat sheet hê vir hom. Onthou, 'n cheat sheet is 1 A4 met voor en agter. Net vir sirkelmeetkunde. Okay. Dan, die tweede periode wat jy het vir die dag. Skryf ons afdeling B en dit gaan oor Trig. Nou vir hom mag jy weer sy eie cheat sheet hê. Okay. So again, a A4 with front and back. Is that clear? That's why at the bottom of the page it says script notes for each. Ja. Daai script notes beteken niks as jy nie geleer het. Okay. Goed. Now, you guys had number 9 for homework. So let's quickly do that one. Or work through it together. Nou, gister het ek vir jou 'n clue gegee. Ek het vir jou gesê, gaan kyk na daai cos kwadraat x om hom te gaan verander, né? So at the top, I'm still going to have the sin x times cos x. Oopsie. En dan onder het ons gesê, wag, wat was die, dit het net gesê vereenvoudig die uitdrukking so ver as moontlik, né? So you've got to simplify as far as you can. That one will stay, plus, and then cos squared x is the same as 1 minus sin squared x. Stem julle daar saam? Nou, praat ek weer met die dowes. Okay, en dan die minus sin kwadraat x bly net so. Alright, nou kan ek onder aan die lyn, kan ek gaan vereenvoudig. Ja. So dan het ek sin x cos x 1 plus 1 geef my 2 en dan minus 2 sin kwadraat x, want minus sin kwadraat x geef my minus 2 sin kwadraat x. Is everyone fine up until there? Nee? Okay, nou, nog steeds dieselfde, sin x maal cos x. At the bottom. Sien jy, dit is baie na aan een van my identiteite. Do you guys see that? But I actually want it to be 1 minus just sin squared x. Wat beteken ek gaan 'n gemeene faktor van 2 uithaal? Dan lyk hy mos so. 1 minus, sin kwadraat x. Nee. And 1 minus sin squared x is the same as what? Graad 11. Gou vinnig wakker slaap. 1 minus, ja, wakker slaap. 1 minus sin kwadraat x is dieselfde as? Dankie. 2 bly daar en dan daai raak cos kwadraat x. En nou, hoeveel terme het ek bo? 1. How many terms at the bottom? 1. So now for the first time, I can actually go and cancel out. So that cos x will cancel out with one of the cos x's at the bottom. So I'm only scratching out the 2. Do you guys see that? Okay. So as ek nou van daar af aangaan, ek gaan nou so maak. Dan bly daar oor sin x, bo die lyn. En onder bly daar oor 2 cos x. Nou,
What is sin x over cos x? Tan x. Okay, so dit is tan x op 2. Of jy kon gesê het 1/2 tan x. Half tan x, that's the same thing. Okay, and that is as simple as we can go. Any questions there? Goed, nou wil ek gou vinnig met jou praat oor die bewys van identiteit, the proving of identities. Can I skip, or is there anyone still copying here? Okay. You're not copying? Jy skryf nou, okay? Sê as jy klaar is. Jy mag sê met my briefie. Wat? WhatsApp. Okay, good. Thanks. Jy kan solank boon skryf, bewys van identiteite. Proving of identities. So. Okay, skryf gou net vir my daai. Dan gaan ek nou praat. Ek weet julle het laas sê, julle wil net so 'n sekonde om te skryf. Ek luister. The red. Okay. So I'm going to say as I go along. So what we're doing now is proving of identities. Now, whenever we prove, that part in red says, if we prove, you may not use it as an equation. Okay. You'll see over here, yes, we do have an equal sign, but you can't treat it as an equation. What we've got to do is you either work with the left-hand side or you work with the right-hand side. Onthou jy graad 10 het jy ook van dit so 'n bietjie gedoen. Hallo? Nee. Huh? Kan jy onthou? Okay, so jy werk of met links of met regs. Soms, maar dis min wat dit gebeur, werk jy met albei. Nee, jy werk met links tot op 'n punt toe en dan sien jy, okay, now I'm stuck. So then you work with the right-hand side, and then usually when you get stuck there, it's the same thing as what you got on the left-hand side. Okay, maar dis min wat dit gebeur. Okay, so, in 'n netedop wat ek wil hê jy moet vir my onthou is, ek kan nie nou gaan sê, kom ons vat hierdie oor na daai kant toe nie, want dan hanteer jy dit soos 'n vergelyking. Okay, so that's what I'm saying, you can't treat it or use it as you would with a normal equation. Okay, so over here, I'm going to choose to work with the left-hand side. Nee, ek gaan begin met linkerkant. Okay, and when you use the left-hand side, you've got to tell me which side you're working with. Nee? So ek sê linkerkant is gelyk aan. Jy kan net sê LK, English people, LHS, left-hand side, is equal to. Nee? Goed, nou links het ek gehad, sin tot die mag 4x, minus cos tot die mag 4x. So I've got to work with that up until I get what is actually on the right-hand side. Verstaan julle wat ek gaan doen? Nee. Okay. So, jy hoef my weer oor te skryf hier. Ek doen net gou vir jou. Wat ek hier wil hê jy moet vir my sien, is dat dit is dieselfde as verskil in 2 kwadrate. Do you remember way back when you did this? X to the power 4 minus y to the power 4. Toe wat het julle toe gaan doen? Ja? Toe het jy 2 hakies mos gehad, een met 'n plus, een met 'n minus.
So dit was y kwadraat, ekskuus. Ja, x to the power of 2, y to the power of 2. Onthou julle dit? Nee. We're going to do the same thing here. So ek gaan sê, that is the same as sine squared x plus cos squared x maal met sin kwadraat x minus cos kwadraat x. So even though there's a sine and a cos, we still use that or those methods. No. You guys fine with that? Okay, nou, kyk gou hierso. Wat sien jy daar? Isn't that an identity? Is dit nie 'n identiteit nie? Wat is sin kwadraat x plus cos kwadraat x? Dis gelyk aan hoeveel? 1. Nee, sien julle? Okay, so that's actually 1 en dan maal sin kwadraat x minus cos kwadraat x. Is julle okay so far? Okay, now what I like doing is I constantly look back to what do I need to get? I need to get 1 minus 2 cos squared x. So as jy nou gou hierso kyk, okay, daai 1 kan ek eintlik, I don't even have to write the 1. Nee, because 1 times that bracket will still give me just the bracket. Maar wat sien jy wat gaan hier moet verander? Ek wil die sin hê nie. Do you guys agree? There's no sign over here, so ek moet vir sin wegkry. Wat kan ek skryf in plaas van sin kwadraat x? What can I do instead of sine squared x? Wat gaan hy raak? Kom, jy kyk mooi na jou identiteite, wat gaan ek doen? Dankie. Sien, hier is een wat wakker slaap. 1 minus, ek moet hom eintlik skryf in blou dat jy kan sien. 1 minus cos kwadraat x. Nee? En dan die res is nog steeds minus cos kwadraat x. Wees nie by tot daar nie. Who doesn't get it up until there? Okay, goed. Now 1 stays 1 en kyk gou. Minus cos kwadraat x minus nog 'n cos kwadraat x. They like terms, nee? So dit gaan raak minus 2 cos kwadraat x. En nou kyk nou. That is the same as what we have on the right hand side. Dis gelyk aan die regterkant. Sien jy daar? Dit lyk presies soos wat ek hier het, nee? Is julle fine? So what I like doing is I have my identities. Ek hou daarvan wat jy nou so, nee? Hou jou identiteite, want so nou en dan wil jy net gou gaan terugkyk. Wat kan ek nou weer gaan skryf in plaas van daai? So I keep my identities somewhere nearby. Nee? Skryf vir jou 'n papiertjie of 'n lysie, hierdie sticky notes, dat jy hom kan skuif elke keer daarna waar jou huiswerk is. Nee? Dan hoef jy net nie elke keer oor te skryf. So have your identities nearby and then constantly check back to what am I working towards? Wat wil ek hê met my antwoord op die ouend wees? Okay, is julle reg? Kom ons doen gou nog so enetjie. Wil julle self probeer of, nee, maar die volgende een is bietjie moeiliker. So ek gaan hom tot op 'n punt vat en dan gaan ek julle los. Anyone still copying here? No one. Okay. Again, we are proving, nee? So hier sal dalk staan, prove that. Bewys dat. Daai kant is gelyk aan die regterkant. Okay, so, first things first, ons moet besluit met watse kant gaan ons werk. Gaan ons met links of regs werk? Links, want, kyk gou lyk regs, daar is eintlik iets om mee te werk hier, nee? So over here you didn't really have a choice. Okay, so ek gaan definitief sê, linkerkant, left hand side, is equal to. Now, when we proving, jy wil heel eers alles skryf in terme van sin of cos, nee?
So maak miskien daar vir jou 'n notaatjie. Skryf alles in terme van, het ek dit laas vir julle gesê nie? Nee. Skryf alles in terme van sin en kos. So ek wil nie tan hê nie. Nee. Okay, so daai tan bo gaan raak sin x op cos x plus sin x en dit oor 1 plus 1 op cos x. Okay, nou, eerste ding wat ek sien, is ek het kos, ek het breuke, I've got fractions within a fraction, nee, en dit maak dit moeilik. Nou kyk gou na jou noemers, up here, at the top of my fraction, what's my denominator here? Cos x. And over there, I actually have a denominator of 1. Nee. Okay, en hieronder, my noemer is ook cos x. So kom ons gaan maal met cos x, because then I would be getting rid of all those fractions. Stem julle saam? Is that alright? Almal verstaan? Okay. So kom ons sê, maal daarso met cos x. And if I do it at the top, I've also got to do it at the bottom, nee, want anders verander ek mos nou aan my vergelyking. Okay, so dan gaan hy bo raak. Hier raak ons net sin x plus, en nou moet hy raak sin x maal met cos x. Okay, at the bottom, 1 times cos x will just become cos x. En 1 op cos x, as ek dit maal met cos x, raak hy 1. You guys all good? Almal nog by? Right. Nou, kom ons kyk gou. Wat kan ons doen? Wat sien julle vir my? Kyk gou net na bo die lyn. Excuse, wil net gou sê, I can't cancel out yet. Wou jy nog sê canceleer? Ek het nog ons gewonder, julle gaan ergens julle dit my begin sê. Why could I not cancel out? Daar is die een term bo nie, nee. And think back to last year. What did we do to make it one term at the top? Ons het gaan factoriseer. Nou kyk gou daarbo, wat kan ek doen? Hoe kan ek factoriseer? Halve sin x uit is 'n gemeene faktor, nee. Okay, so as ek sin x uithaal, that will become 1 plus cos x. En hoeveel terme het ek nou bo die lyn? 1, en hoeveel het ek onder die lyn? 2, but, have a look. Isn't that the same as the full bracket at the top? So dan kan ek daai uitkanselleer met hierdie. So wat bly oor? Sin x. En dit is the same as my right hand side. Vang jy dit, Ayola? Right. Hoe lyk dit? Wil julle self enetjie gou probeer? No, I think we have to, nee? Julle gaan moet. Ja, moenie my sê nou thank you nie. Kom ons kyk gou. Okay. Kan ek maar skip? Iemand nog skryf? Right, kom ons maak hom sommer voorbeeld 3. Bewys dat sin x maal cos x maal tan x is gelyk aan 1 minus cos kwadraat x. Okay,
Probeer gou op jou eie. Sin x cos x tan x is equal to 1 minus cos squared x. Daar gou daai vonkie. Die jok lekker. Remember, first step, write everything in terms of sin and cos. Go, go, go. Kom Jakob, skryf. Eers hierdie ene en as huiswerk begin dan kan jy skryf. Kom wel, skryf. Nee, dit is jy huiswerk, dit is 'n voorbeeld. Dit is klaswerk. 1 minus cos kwadraat x. Dis net 1 minus cos kwadraat x. Okay. So you're going to have to work with the left hand side, né? Nee? Jy gaan werk met linkerkant. For example, me, I don't know my identity. For example, then you write them down on a sticky note and put them on your page. Ek kan nie. Dis waar hy eindig, cos kwadraat x. Skryf dit dan in terme van sin en cos, né? Nee? Okay, nou kyk nou, dis maal. So kan ons 'n bietjie maal hulle, kanselleer hulle. Kyk maar die sin net die kos. Sin x op 1. Cos x op 1. Kanselleer net eers uit. Skryf uit dan in terme van sin en cos, het jy dit gedoen? Okay, nou kyk of jy iets kan uitkanselleer. Das. Kanselleer nou uit. Want hulle is al twee bo. So, hulle kan mos uitkanselleer, hè? Ja. Dis aan wat ek nou net gesê het. Ja. Dis sin x op 1 maal met cos x op 1. Hierso is daai punt is mos maal. Dis hy. En nou kan hy iets uitkanselleer. Kyk gou. Ja, maar dis maal. As ons mos maal, kyk gou hier. As ek vir jou sê 2 op y maal 3y op 4, dan het jy dit gedoen. Daai y kanselleer met die y. Nou? Dit is mos op 1 eintlik. Ja, dis die fout wat ek maak, né? Yes. Nou kanselleer jy uit. Kyk gou hier oukies. Ek gaan jou die eerste, wie kon hom doen? Wie kon kom tot by die regterkant sinne? Jou. Dink so, okay, kom ons kyk gou. Right, so sin kwadraat. Maar wag gou, as jy sin x maal sin x, kry jy sin kwadraat x. Basta. Ja. Okay, so kyk gou hierso. Ons het gehad sin x maal cos x maal en daai tan x gaan ek nou gaan skryf as sin x op cos x, nee. Maar nou kyk gou hier, omdat ek daar breek het, jy kon hierdie gesê het op 1 op 1. Want nou kan jy mooi sien wat ek met mekaar kan uitkanselleer. Do you guys see that?
Now, remember when we cancel out, we can cancel out across, off, up and down. Nee. Can you see that this cos x will cancel with that cos x? No. Boordyline, sin x times sin x will give me sin squared x. Onder 1 maal 1, dit bly op 1. But do I have to write it like that? No. Jy los hom sommer net sin kwadraat x. Nee. En nou moet jy jou identiteit ken. Sin kwadraat x is dieselfde as 1 minus cos kwadraat x. En kyk gou daar. Daar het ons gekry wat die regterkant is. Oh, nee, Jola, dis op die recording. Ja, jy kan maar kom. Was hier nou nog 'n vraag? Wat? Het jy hom gekry? Well done, good. As 'n matematiese is dis ek daai kan sê om te skryf daar so weer. Dis reg? Ja, is perfect. Wonder. Mooi. Okay, right people, any other questions? I've got a question. Wil julle gou nog enetjie probeer? Of kan ek huiswerk? Nog enetjie. You can expect either way. Kom. Ja, maar toe vra jy nie nou vir nog een. Wel het jy hom maklik reg gekry, want dan kan jy dan Okay, so dink jy na kom wys en dan kan jy gaan. Right. Kom ons kyk. Sin x plus cos x kwadraat plus sin x minus cos x kwadraat is gelyk aan 2. Dis weer bewys dat daai gelyk is. So obviously people we're going to have to work with the left hand side, né? En ek gee vir jou 'n clue. Ja, sorry. Oh, okay, I see the glue. That's gonna give me some. Kykie. Gaan brei uit. Ek gaan hom gou vir jou skryf daar. Gaan julle aan probeer? I'm helping you. Because I'm doing it right. Oh, my plek is min. What's that? Ma'am, can you do us a favor and write the data there? So every time I come in the class, I say, oh, there are no satans. Daar's hulle. Kyk wat daar was staan trigonometry. You guys have got the, ja, daar so dankie. The yellow one. No, yellow one, orange one. Julle het julle al wat op die, ek kan nie lees wat by die groen nie, my oë is te sleg. Is dit die kofunksies? Co-functions. Yeah. Dan sit sin x cos x. Jy skryf hulle mos net langs mekaar. Maal. Kyk gou. Dit lyk lank, maar ek ben ergens mee begin.
So jy gaan nou sê sin x maal sin x. En dan sin x maal cos x. En dan cos x maal sin x en cos x maal cos x. Nee, sin x maal cos x is sin x punt cos x. Sin x maal cos x. Jy kan dit net langs mekaar skryf. What is this? Why am I gonna need this by Kanye? Nee, skryf alles uit en dan gaan jy sien jy gaan gelyksoortige terme kry wat jy nou kan bymekaar tel of aftrek. Ja. Presies. At this point, I don't even know what I'm doing here. What I'm hiding. Wag eens. Dan val jy hakies weg en dan gaan kyk jy vir gelyksoortige terme, né? Ons kan nie volgende oor dan sê. Jy's nou vas hierso. Tot einde van die jaar. Jy moet nog doen ander meetkunde ook, ons moet nog Trig grafieke doen, ons moet nog funksies doen. Sin, cos en tan grafieke. Ja. Why don't we tweet now? Why don't we cancel him out? Cancel him out. Okay. Kom, want die tyd gaan ons vang. Kyk gou-gou. Ja. Okay. So sin x times sin x gives me sin squared x. Julle, hierdie is, jy moet lekker kop hou. So moenie laat jou gedagtes dwaal nie. Sin x maal cos x gee vir my sin x dot of maal cos x. Okay, now if I multiply these middle two, cos x times sin x, dan gaan dit ook vir my gee sin x cos x, né? So dan gaan daai tweeetjies saam vir my gee 2 sin x cos x. Is julle by? Want kyk gou, dit was mos gewees sin x cos x en toe raak hy weer plus sin x cos x. Maar dan omdat hulle albei sin x en cos x het, is hulle mos gelyksoortige terme. So hier vooraan staan mos 1 en daar staan ook 1 en dis hoekom hy raak 2. Is julle by? Okay, then cos x times cos x will give me cos squared x. Okay, plus weer dieselfde. Sin x maal sin x geef my sin kwadraat x. Sin x times minus cos x will give me minus, ek gaan hom hier onderskryf, minus, eintlik 1 sin x cos x. En dan minus cos x maal sin x gee weer vir my minus 1 sin x cos x. So daai gaan eintlik raak minus 2, minus 2 sin x cos x. Do you guys all get that? Oh, nou is my plek man. Minus cos x times minus cos x will become, ek gaan hom nou maar hier skryf, plus cos kwadraat x. Right, wie is hier by nie? Okay, so nou gaan kyk ons vir gelyksoortige terme. Kyk gou hier. Ja. Wou, pause gou. Daar is jou huiswerk. Ek gaan hierdie sommetjie klaar skryf en dan gaan ek vir jou fotootjies op die groep post, né? I'll send a photo of the homework too. Okay, as jy klaar afgeskryf